Ik is in Saldanha geboren, Green Valley. Mijn ma's naam is Leni en mijn pa's naam is James. Toen mijn pa overleden is, in Simonstad is hij verongelukt. Toen was ik 8 jaar oud. En toen mijn ma getrekt naar Sint-Helena bij toe. Daar was gebleven tot mijn ma overleden is. Toen kwam ik in Lengwel. En ik blijf nu al 30 jaar in Lengwel. Toen ons ontmoet het, toen zij een cafeetje gewerkt aan de kant van Vriendenburg. Ik kan onthouden die van die mensen was Lagrange. Zij daar gewerkt omdat haar pa is verdrinkt. En zij moest toen die school verlaten om haar ma te helpen. En Vriendenburg. Dus Vriendenburg nog een heel klein plekje. Zij was de ouderdom van 16. Ik was allemaal ziek als een 19, ik was 19 jaar oud. Dus we gaan uitgaan met elkaar. Ons het dansen gegaan. En na ons omtrent 2 jaar uitgegaan. Toen gaan we uit elkaar, niet dat het zo weg, elkaar afgezet, maar ik ga in Waltersbaai werken. En ik heb teruggekomen in Waltersbaai na omtrent zo 3 jaar, 3 of 4 jaar. Toen ontmoet ons weer. We beginnen dus weer van vooraf. En toen gaan het uit tot in 1967. Te trouwen. De eerste Sydney geboren, Cecile. 15 jaar oud toen gaan werken in Vriendenburg, bij Centrale Café. En toen heeft ons daar elkaar ontmoet. En hij is weggegaan, gaan hij Waltersbaai toe. Te lang in Waltersbaai gewerkt. En toen hij daar vandaan komt, toen kwam hij weer naar mij toe, achter in Sint-Helena bij. En daar had ons weer elkaar ontmoet. En daar had ons nou getrouwd. De eerste zoon was Sidney. De tweede dochter was Magdalene. En toen Colin. Jalmarie. En Danny. De Verjouwdi. Greg en Verjouwdi. En dan die is bij Babi, de laatste Babi. Maar voor te gaan met onze leven, zij is niet een moeilijke mens. Zij kan bijen verdragen. Ik los haar bij de huis, ga ik voor 6, 7 maanden gaan ik Waltersbaai toe. Dan kom ik terug. Het is concreet maar van haar bij de huis. Dit is elkaar gelost met mijn kinderen. Zij heeft goed achter mijn kinderen gekeken. Zij heeft goed achter mij gekeken. Wanneer er ziekte komt, heeft zij bij mij gestaan. En wanneer zij misschien ziek is, ik bij haar gestaan. Wanneer zij niet bezig is met de baba. En ik maar die vrouwenjob is toegevat. Die net iets was. En we achter die potten kijken. En zo heeft ons bij elkaar gestaan. Voor alle jaren. Totdat nou toe. Dat al onze 8 kinderen zijn uitgehuwelijk geboren. En al 8 is nog gezond en hulle leven is nog samen met ons. Ik begon bij mijn maag. Ik heb 3 jaar aan die maag geleden. Behandeling gekregen voor die maag en die maag is verneerd. En daarna de vertiurematiek voor mij. Ik heb hem nou nog. En toen heb ik hoge bloed gekregen. En die hoge bloed in die hart. Dat is nou wat ik nog aan. Maar verder voel ik nog. Ik heb nog behandeling gekregen. En die Heere is met mij. En daarna voel ik dat ik kan aangaan met die leven.
toe het hulle getrek na die kant van St. Helena Bay toe. Dus hy daar in die visfabrieke gewerk. In die cannery, in Maakry. Het hy gewerk daar. Ek het toe begin kreef vang. Ek is toe nie meer op die trollery nie. Ek het kreef gevang en sy het maar in die visfabrieke gebly. En later van tyd, ek meen toe die fabrieke nou toemaak, toe gaan werk sy weer blanke mense in die kombuis. Toen ons maar aangekom. En die eerste kind is gebore, tweede is gebore, blijf in die kant van St. Helena by Stemersbaai. Daar is 3 kinders gebore, toe trek ons oor naar die kant van Lengo, waar is nou woonachtig is. Daar die ander 5 kinders is daar gebore. Toen ons oor die weg gekom, sy kan op 'n manier moeilik raak as ek nou praat ek van die tyd toe ek nog aan die dop gevat het. Dan word sy moeilik vir my enige trauma is. Maar okay, sy het verby die goed. Ons het daar verby gegaan. Ons het so aangegaan totdat ek in 67, soos getrouwd 68, het ons al twee tot bekering gekom as die Here aangeneem. En so het ons maar so by mekaar gebly, mekaar gehelp met werk. Ons het mekaar gehelp om die klein goed te hanteer en so aan. Nee hoor. En ek het gelukkig daar. My man en my kinders. Baie gelukkig. Hy behandel my goed. Ek kan nie klaar nie. Hy het nog nooit die hand vir my opgetel of gelukkig. Hy het toe gedrink, maar hy het nog nooit die hand vir my opgetel nie. En daar was ek bly. Ek het eerst na die Here toe gekom. En St. Helena Bay. En na my het hy gekom. En ons spreek die nog altyd die Here. Ons nog altyd die Here. En daar was ek bly. 'n baie saggeaarde vrou. Ek meen ons kan oor die weg kom. Daar is sommige kere wat er so twee woordjies teen mekaar het. Want ek sit nog met die lang mond, dan kom sy, bring sy die koppie tee, troost nou weer vir my, en dan staan het mekaar, en gesels ons weer saam. Een ding wat ek van haar kan sê is dat sy sal nooit sonder dat sy van my gevra het na 'n klerewinkel stap of na 'n meubelstoer toe om iets te gaan koop sonder dat sy met my daaroor gepraat het. Sy het altyd gehoorsame gewees vir my. Nog jong in die lewe, aan die kant. Die Here gaan my nog dragen. En ik kan dan zo dat die Here mij gedra en ik is 50 jaar oud en ik voel niet eens in dat 50 jaar oud is. Dus ik voel dat ik kan niet kijken. Ons komen niet zo lekker voor die weg, maar ik is bij je lief voor hulle. Strijd nou wat hulle niet recht doen, dan strijd ik het met alles af. En dat alles weer oor en dan moet weer vrede. Ik vind het zo om te beginnen. Voor mij is mijn ma een baie wonderlijke mens. Ik weet niet wat ik die dag zou doen als zij niet meer daar is. Maar voor mij is zij de enigste liefde in mijn leven. Behalve mijn vrouw. Ik is baie lief voor mijn ma en ik zal altijd lief wees voor haar. Ik zal. Ik is Magdalene, ik is mijn ma's oudste dochter. En mijn ma's is allemaal nou al gezegd dat zachte mens. En in de afgelopen tijd is zij bij ziek en zo aan. En zij heeft dat daar wanneer zij moe is en zo aan. Maar ons daar gewoonte aan. En maar ik ben de oudste dochter, maar ik pas hulle op kan die mensen maar sê. Ik zal achter hulle kijken en zo aan. En mijn ma's, zoals ik zei, nou meeste van die tijd ziek. Dus we na het geniet zijn of van morgen zijn nou weer een beetje ziek en zo aan. En dan moet ze nou, zeg maar voor de helft van die dag moet ze nou liggen. En zo aan die middagse kant dan kan ze nou weer een beetje opstaan en werken, voelt ze nou beter. Maar s'ochtends is haar gestel maar zwak. Haar gestel is zwak, s'ochtends niet zo naar die middagse kant toe. Maar ik meen, die alle ziektes en goedjes is wat ze heeft, is sy een lieflijke ma. En ik hoop en bid dat sy nog voor lang bij ons kan blijven. Maar ik heb ook lieflijke ma. Het is bij lieflijk. Ik heb 3 kleinkinders. En mijn baby, die oudste ene, die derde ene. Als hij zongend opstaat, dan moet je naar wie, je gaat naar oma toe.
Want het met allemaal als hij diezelfde. Mij, vooral. Want ik kan er bij je wat. Ik hoef van jokes maken met dat. Krappraak wie zijn aan. En zeggen niet dat. En ik is bij jullie van. Zover het mij aangaan is mijn maar baie gemakkelijke mens. Zij is een lieflijke mens. Baie zacht, geaard en ons kan altijd met onze problemen naar haar toe gaan. Oké, ik is een moeilijke mens. Ik is een van mijn ma's moeilijkste kinders. Maar aan het einde van de dag is zij altijd de een wat verstaan. En dat is ook baie lief voor mij. Wat nou? Ik is baie mal met maar sy is 'n baie stil persoon, sy kan my nooit. Die ander kinders se man, sy sal dit hulle en so aan. Maar my ma het nog nooit eintlik wat gestel is dit wanneer ek nou 'n bietjie gedrink in die huis kom en man sê of 'n bietjie laat. Maar eintlik het ek nie baie gesê dat ek is nou 'n bietjie, jy weet nou. Maar eintlik is ek baie mal met my ma, ook met my pa, dus mal met my pa. En eintlik is ek nog gedaan by dat ek nog op my van baie kinders, vrienden van mij, het is ja, ma of het is ja pa nie, en ek is baie blij dat ek nog gedaan het, ma, ek was al 50 is, en ek hoop dat my ma nog baie langzaam en ooit sal wees. Ek is baie lief van my. En as het is so begin. My ma is een goeie film. Geen ding, as jy aan 'n ma vir my is, as aan 'n ma wat ek het. Soms is hy soms is hy so skel baie en wat as sê ek altyd waar nee, moet nie so pestig wees maar wat is. As jy 'n goeie ma, as jy aan 'n ma vir my nie goed, as aan nie. As jy beste wat ek het. Ik heb bijna niet voor waar. Maar ze bijna goede mens. Ze doen bijna goed groot verwacht. Ik heb bijna goede leren tegen ze. Wat ek het is dat ons altyd maar so gelukkig soos ons nou is by mekaar bly. Voel die lewe gaan vir my nog goed behandel vorentoe. En ek sien dat ek nog gelukkig gaan wees vorentoe met my man en my kinders.
amper van amper almal te doen uit dit. van ver gekom vir hierdie spesiale aand van my suster waar my suster reeds 50 jaar hier gedra. Nou ek wil hê, self die suster en die broer wil ook hê, dat u vanaand hier vir julle geniet. Daarom is het vir my 'n goddelike voorreg vanaand om hier te kan staan. Die Here het haar 50 jaar het die Here vir haar gedra. En u weet, Romeine 8, vers 31 sê so mooi, as God vir ons is, wie
kan teen ons wees. Daarom wil ek vanaand ons wil graag vanaand die open hierdie verrigtinge open en ek vra vir Bokosi om vanaand vir ons hierdie verrigting sal open te gebed. Sal Bokosi net vorentoe kom asseblief? Onze liefdevolle God en hemelse Vader, die aand die Here, terwyl die dag gedaal het, en die nag reeds die vuur oor ons getrek het, kom word ons stil in die aand voor die aangesig. Sê baie dankie Here vir die genade kans en die voorreg wat ons het. Here, om op hierdie aand op so buite by mekaar te kom. Here, om die geboortedag van ons sister te kan herdenk. Here, ek wil in die aand hier baie dankie sê. Here, vir die jare wat u haar gelei het van haar moederschoot af. Dankie dat u haar deurgedra het. Die strijd en die beproeving het u haar deurgedra. Dankie dat u die getrouwe herder was wat haar gelei het. Dankie Here dat u haar 50 jaar getrouw bewaar het. Dankie vir die hand wat haar krag gegee het, wat haar versterk het. Ja Here, in tye van benoudheid wat u vir haar 'n ware helper. Here, ons sê dankie dat hierdie aand aangebreek het. 'n Aand wat vir haar groot blydskap inhou, groot vreugde inhou vir die hele familie en vir die vriende. Vra dat u hierdie aand sal kom seën, Here. Dat almal vrolik en bly sal wees. Here, ons neem hier verder in die aand. Here, laat u wil verder geskied in hierdie aand, Here. Ek vra dit alles in Jesus se naam. Met danksegging. Amen. Ek kan nie koos. My broers en my susters, my suster het vir my vanaand gevra om vanaand hier te staan, om aan iets te vertel. Je weet, een mens word nog net een keer 50 en dat is een baie groot mijlpaal. Ander haal het nie. Nou ek kan nou nie iemand vanaand, ek ken maar die suster nou 'n jaar, en ons bly baie ver uit mekaar uit. Ons kom maar so 1 keer, 2 keer in 'n maand by mekaar. Maar al wat ek van die suster vanaand kan sê, is baie sag, sy is baie sag, vriendelik. Dis vir my so mooi van die suster. Die suster klaar nooit, as altyd, dit gaan net goed, en dit gaan net goed met die suster. Je weet, nou dit, bring my nou by die punt. Je weet, daar was een auntie en een oom, laat ek maar nou so sê. Nou alle twee, hulle nou altyd bly stryd. Aan mekaar kom jy oom saam by die huis, dan stryd die auntie die oom en hulle stryd. Maar hulle het ook 'n paar babietjie vriende en die auntie besluit toe die aand, nou is dit na dominee toe. Dis nou na dominee toe en kom by die dominee Piet, hy bly verkeerd en Piet is net nie goed nie en ja, maar waar is Piet? Ja, Piet is by die huis dominee. Nou mag het halve Piet. En die vrou is nou naar huis toe, vir Piet gebring. En nou die klein babiekie, nou Sam nou naar die dominee toe. Julle twee, alle twee nou by die dominee kom. Toe de dominee nou moet alle twee niks doen, die dominee is nou met die babiekie. Dis dan nou mooi babiekie. Nou Piet, nou wie se babiekie is nou dit? Dat is ons babiekie dominee. Nou maar, jullie blijven naar kwaad op elkaar. Dus ik ben niet dominee, maar ons is daar niet zo kwaad. Nou, ik wil graag vanavond verrijksel een gelegenheid geven om die zusters te bekijken van mijn broeder. Baie dankie vir die afspraak.
my broer, my suster vriende van die. Ons is aan het blij, ek is aan het blij saam, my suster en my broer. En vanavond die te kan wees saam. En ek stem saam met die broer, nou jy gesê, die suster is so sag. Sy is baie sag, van haar achtheid. Ek sê vir die Here dankie saam, stem saam, dat sy is. Sy is uit die strijd het die probleem met sy gegaan. Maar sy het nie van die Here weggegaan. Sy het by die Here gebleef. Weet as 'n mens op die weg van die Here, dan krijg je met baie stryde en probleme. Maar sy het gebleef by die Here Jesus. Het is ek myself ook, ek bly by die Here. Al kon ek daarom doet dat, maar bly vanavond by die Here. Ek dink ek my sit daar in my broer kom hulle tydjie saam aan. Dat is meer as 25 jaar als ons al saam aankom by die Here. En sy sal altyd dieselfde sit daar net daar. En voor ek nie dieselfde. Daar kom dingetjies op ons weg, maar ons bly vanavond by die Here. Ek baie sag van geacht. Dat moet ek saamstem. Maar die Here is waarachtig. So ek wil net vir aanmoedig vanavond om by die Here te bly. Want wat die Here vir ons doen, kan niemand vir ons doen. Ons kan alles stryde, al probleme naar die Here toe te gaan. En die Here los vanavond voor ons. Ja. Nou ja, hier waren ze. Mijn broer is over mij die werk gegeven. Die moet mij nou aanvaarden. En ik heb nou die werk aangenomen. Ik zie, er is nog een paar gelovige mensen. En dat zijn nou ongeredde mensen ook. Ik moet nou, dat moet maar nou mooi geschikt laten die bezigheid een lijn komt weer waren. Ja. En je weet, die Bijbel zegt wel eens, daar is een tijd voor alles. Daar is een tijd voor wien, daar is een tijd voor lachen en daar is een tijd om op te springen en vrede. Nou, ons moet vanavond samen die zuster blij wees. Ons moet samen die zuster lachen. En ons moet samen die zuster gaan springen, dierbare. Want de genade. Prijs die Heere. Nou ja, dan wil ik graag voor. Ik zal maar nou hierdie een stukje laten voorbij gaan. Dan wil ik graag voor zuster Caroline ook die gelegenheid gee om leiersuster van Lijfplek om vir die suster te komen bemoedigen op die pad wat voor ligt. Ik groet vanavond elke broer, elke zuster, elke vriend vanavond in die wonderlijke naam van Koning Jezus weet. Ik is vanavond dankbaar, ik is zo blij vanavond voor jullie voorrecht wat ik vanavond nog heb. Om vanavond op mijn zusters al 50ste verjaarsdag te kan zeggen. Weet, ik is zo blij voor haar gezondheid dierbaar is. Weet, dus donderdagochtend ook voor haar bel, dus mijn hart zo zeer. En ik kon voor haar bemoedigen op het pad dierbaar is. En ik wil voor haar vanavond zeggen, zuster Netta, blijven die Heer Jezus. Weet, dat is de ochtend wat ik voor mij man zei, zij is zo vriendelijk, altijd als het bij haar komt. Als ik voor haar vraag, zuster, hoe gaat het? Dan zei ze, zuster, ons mag ik klaar niet, die Heer is goed. Weet, en ik wil voor haar zeggen, mijn zuster, hou moed. Blijven die Heer Jezus. Weet, Filippense 4 sê so mooi, dat ons moet vir ons verbly in die Heer Jezus. Weet, nou ons wat vanavond grootkinders het, weet, hulle gee ons nog baie strijd vir ons dierbaar is. As jy nou nie grootkinders het, jy verstaan jy nou nie die saak saam met ons nie. Maar ons wat vanavond grootkinders het, weet, ek en my sister, hulle gee vir ons baie strijd, moeilijkheid dierbaar is. Weet, en ek wil vir haar sê, vanavond dat Filippense sê dat ons moet vir ons verbly in die Heer Jezus. Nou my sister, al kom die strijde, al kom die moeilijkheid, al kom die zwaar daar, dan moet jy vir jy verbly in die Heer Jezus. En dan sê hy verder aan, jy weet, laat jylle vriendelijkheid aan allemaal bekend word, want die Heerde is nabij. Nou my sister, wees altyd vriendelijk, moet nie opgeblaas wees nie, weet oor wat jy gaan, wees vriendelijk, jy nog allemaal aan. Eendag, speel drie klompjes daar. Maar dan spelen lekker aan die karretjes en Een sê vir sy maatjie, my pa werk aan lekker. My pa werk aan lekker. Hoe lekker werk jou pa? My pa reis oggends met die skoolbus. En dan slaap my pa heel dag en middag my pa vroeg bereid.
Sê die tweede enetjie. My pa werk net so lekker. My pa werk net Sondag. Net Sondag vir 'n tydjie, dat my pa weer bereid, sê die ander enetjie, maar my pa werk vir die staat. My pa werk vir die staat. My pa gaan 12 uur werk toe in die gesê bereid. Hier waren is nog een zuster, dat ik vanavond graag wil laat vooronteren komt. Een vriendin van mijn zuster, zuster Monica. Wil jullie alsjeblieft vooronteren komen? Laat ons allemaal het voorrecht om te weten dat het 50 verjaarsdag is geweest. En het is een voorrecht om te verjaar in die Here. Sy gaan nou na genade jare wat die Here vir haar nou gaan gee. Dinsdagoggend, dit was die 5de verjaarsdag. Toe ek opstaan, toe kry ek gedagte, maar vanoggend gaan ek die taxi lyn toe vat. En ek is so haastig gekom by die werk en ek gaan net haar bosie blomme haal en haar kaartjie kry. En dan haal die taxi, toe ek by haar kom, toe sy besig om wasgoed te was. Ik kom aan en ik schreef die birthday girl, kan misschien nou staan in de bas, dat was zo baas om mij te zien. En zij komt naar mij, dus het hele nacht erna, dus weer gaan lachen. Maar het was goed om haar zo te betrappen, hij ook gewoon zeggen, wacht, niet om mij te aan niet. Maar ik is blij van haar, ik heb haar, ook maar ik heb haar lang gekend, maar wel ja, dat heb ik geweten, omdat ik niet van haar gekend heb. Ik heb altijd gezegd, ik voel ongemakkelijk en haar gekend, dat haar altijd zo komt. Maar ik is heel erg zo blij dat elke keer naar mij te komen, zo bij elkaar gekomen, die kinderen van gekomen, lief voor. Maar als ze bij mij komen, kan ze bij mij super moeder, ons gaat zo lekker gesels over die dingen van hier, ons gaat zo openlijk gesels met elkaar. En het was niet goed geweest om met haar te komen kan gesels. En ik kan ook zeggen dat zij een baie aangename persoon is. Zij elke dag van ik haar ken, is zij diezelfde. Al betekent dat zij ook moeilijkheid, en is baie ook moeilijkheid met die kinders en zo, zij problemen. Maar zij wijst het nooit niet. Betekent dat ik zo zie, nou, is iets dat ik vraag, is er al right? Dan sy miskien nou huil of iets sê, maar sy sal het nooit zomaar wys nie, of zomaar sê nie. Maar ek is bly vir die Here vir haar, ek is bly vir haar man. En mense wil hulle nommers druk, daar is hulle daar, hulle is behulpsaam. Daarvoor eer ek die Here, want ons moet ons mekaar help, ons moet mekaar se probleme op ons hart te neem. As die ene huil, laat ons saam huil, as die een lag, laat ons saam lag, en ons lekker om saam te huil, en om weer saam te lag. Daarvoor is ek vir my dankbaar vir sy, maar vir geniet, en sy vir alles haar geniet. Alles wat mooi is, en sy lyk vanaand baie mooi. Het brengt mij nou bij die oude gedachtetjie. Maandagochtend, als het maar nou weer dan maakt, gaat het spallen tijd maar nou. Die zwakzakken collecten die paaien. Die oude antie komt nou ik. Moet je ook zwakzakken. Zit om de voet bij de hek. Die oude antie vraagt voor die biervrouw. Heb jij jou veel goed uitgegooid? Nee, maar veel goed leren over nog die conversen. Ik wil vanavond graag die ook goed man ook een geleentheid. Die goed man is, die andere mij gezegd, hij weier. Maar als je in die plek is, ga je niet weier. Ik wil dat graag op Rimi over iets vertellen. Het goed allemaal aan u in de naam van Koning Jezus. En ik is vanavond blij om jullie hier te kunnen zien. Samen met mij. En gaat samen met mij blij is. Je weet, ik is maar ook wat man goedjes praat. Maar ik is voor die Heer dankbaar en blij.
vir die jaar wat ek saam met die foutjie aankom. Jy weet, hier het nou al reeds gesê wat die type vrou sy is. Hoe haar gedragendheid, hoe haar maniere is. Jy weet, daar sê dat ek was baie, ek noem het dus was goed gesyper. Ek dink nou nie meer nie, is nog al 20, 22 jaar nie meer dan die, maar ek neem. Dan het ek vir haar haatduise gegee, ek het nooit na hulle waar opgetel en geslaan nie. Maar altyd met lelike maniere in die huis gekom, man, geen by vriende en allemaal die type van snare. Maar die vrouwtjie het gehou, sy is 6 jaar jonger as ek. Maar die strijd en die probleme het sy gehou. Sy het nie weggegaan soos baie ander vrouwens, wat ek los nou die ding en ek gaan na my maat terug. Sy het daar strijd wat sy gevat het en sy mee gevolhard tot aan vandag toe. Daar was daar waar het skraps gegaan het, ek het wat een klein salaris gewerkt, was ek nog nie eens, ek meen dat ek nog nie gebestuur nie, ek het min geld gewerkt. Maar sy het nooit geklein met my, jong, hoekom, waarom? Nee, die Heer het vir my een anker gegeen. Yes, Lord. Sy was die eerste een wat na die Heer toe gaan, toe die mense kon bediening toe gaan sy. En dan was ek dan baie onbeskoof mense. Nou hou die mense die bediening, dan kom ek hier uit die hoek uit dik, man. Ek verstaan nie Afrikaans nie, want ek is nou bierwijn. Maar daar hou die volgende dan hy en sy maat. Maar hy lees hy maar so op haar knieën, dan bid sy daar hoog, dan bid sy. Dan begint ek weer die dingetjes, morgen aan is nou weer die story. Maar ek is vir die Here dankbaar en blij, dat van hierdie broers, hoe Freddy Opperman, hoe Kosie, hoe Johannes, hoe James, die sisters wat ek nou nie by die name, ek weet vir my, een van die manne wat ek vir my bijbemoeder, Pieter Samuels, wat ek so by met my vader by die werk, en ek so tydens kwaad raak, en die manne wat uit mekaar uitskeer. Ek is blij dat die Here vir my sulke vriende gegee. Waarop ek kan staat maak. Yes. Jy weet nou, ek my opvang jy maar baie sieklik, ek is een suikerleier, sy is haast, en dit is, ek weet nie wat alles nie. Maar dan kan ek maar net op Pieter sy nommer druk. Pieter, jy moet vir my uitdruk. Ek voel nie lekker nie, ek moet my vrou gaan dinges. Want ek is bekommerd om my vrouwtjie. Sy het alle jare Godfried en sy het met my die pad geloop. Hy maar nou daar sit, hy is meneer Byns, hy is onze bestuurder op transport. Vraag daar vir hom, dan bel die vrouwtjie, dan sê my nie, jy moet maatleid nou by die huis kom, dan spring ek die bakje op die kaf my wat ek het, dan trap ek hom in die hoek, want ek is bekommerd om my vrou. Jy weet die Bybel sê, ons het een gekom word. En waar? As een lid lei, dan lei die lichaam. En daarom is ek blij en dankbaar vir my vrou, wat saam met my gestaan het. Ek is nou 55 en sy is 50. En ek hoop dat die Here ons so by mekaar hou, en ons verder weer sal dra. En dan sê ek ook dankie vir julle allemaal, wat vanavond saam met my is. Amen. Op 50 jaar Sarepad. Hy die was. Ek weet nie, hoe kom het nou ek as vanavond? Die moet iemand voor Amy vragen. Ek is vanavond so op my sinewies, ek wil nou beginnen klaarmaken. Maar hier was iemand nou voor my verdragen. Nou vanavond is nou die laatste idee. Hij is nog niet. Ik is alweer bij die 3. Ik weet niet hoe komen ze net vanavond die 3. Maar laat het maar nog vanavond naar die 3 wezen, dus vanavond die laatste 3. En daar was ook antie, dat was heel oom. 3 mooie dochters had. Alle wissel zo. Dus zoek nou al, zo staan er 6, 7. En de man die komt hier aan, hij wil nou op eiers kopen. Hij wil nou op gaan eiers kopen, maar hij weet niet waar die plaats is. En ik kom bij die oom en ik vraag of een van die, mensen kunnen ze aan niet. Voor hem gaat wijs waar die plaats is. Hij hoort hier zijn plaats, wat gaan ze eiers verkopen. En de oom zei ja, Sani kan maar samen gaan, Sani maar voor jou gaat wijs. En ik wil Sani daar genomen. Zal niet nou voor hem gaan wijzen, waar hij gaan ze eerst gaan kopen.
Ja, dat nou teruggekomen. En, maar hij zei ook, die kinderen die volgende aan, hij komt morgen aan nog weer. En hij wil nog eerst zijn. Ja, die volgende aan, toen kom hij nog weer. Toen zei hij niet maar die grootje kan maar nog op reis blijven. Hij wil nog weer vanavond aan die enigie samenvatten. Ja. En die oude oom, niks vermoedend. Zei, ja maar, Sally, je kan maar samen gaan. Sally is weg, die oom. Gaat gaan ze eerst nog koop. En hulle teruggekomen. Maar alles. Praat ik met hulle ouders nou weer bij de huis niet. En die oom zei, die oom nou die twee niet komen afleiden. Maar ik ga morgen aan, ga er weer plaatsen, ik wil weer gaan eerst koop. Dan kan die kleintje nou samen gaan. En die oom is toen daar weg. En toen die oom die volgende aankomt, die kinderen zien, daar kom ik oom zijn karretje aan toe. Toen bestormden die twee zusters, die kleinzusters, toen zei ze, Panje, die oom wil gaan ze hier zijn op Klipfontein. Nou ja, maar vanavond was zuster Valentijn ook vorentoe roep, om die zuster hier te gaan bemoedigen. Op mijn beurt groet ik elkeen in die wonderlijke naam van die Heere. Wat ik daar achter zit, toen mijn hart nou zo gebons voor die dokter nou daar kom, ik zei, meester, gaat het toch nog niet weer met my vrouw iets te sê nie. Maar ik eer die Heere dat ik vanavond die kan staan om samen met my blij te wees. En ik sê ook vir haar dat is een wonderlijke voorbereiding wat die Heere vir haar gegee het, om so in hierdie tyd nog so tafels te kan vier en om so te kan ontspan saam met jou familie en vriende. Die woord van die Heere sê, 'n vrou wat die Heere dien, sy moet geprys word. En haar kinders is soos olyfboompies rondom haar tafel. En dan sê Levitikus 25, wanneer jy 50 word, is dit 'n heilige jaar. Dan moet jy die Heere loof en prys. En daarom wil ek my susters sê, hierdie jaar is 'n spesiale jaar vir u om 50 te word. Want dan sê die Heere met jou, baie kom heilig en eer. U kan die woord gaan opsoek, almal van u kan dit maar gaan opsoek. Levitikus 25. En ek eer die Heere, en ek sê dankie vir alles dat die feestviering wat vanaand is, want ons is vanaand by 'n feestviering. Want die woord van die Heere sê, wees bly met die wat bly is. En daar is so 'n verskil, wanneer jy die Heere dien, die swaarigheid kom, die stryde kom, maar jy daar die blydskap. En ek eer die Heere vanaand wat met broer sê, daar is tyd vir alles. Ons wat die Heere dien, ons kan nie weg van die Heere af nie, om ons kinders te please of ons man nie. Die dag wat my man 50 geword het, het ek 'n grootste rooi hoed op my kop gehad. Mami, wat doen mami met 'n hoed op die kop? Toe sê ek, los van my, vanaand is dit jou daddy se 50ste verjaarsdag. En nadat het my man dodelik siek geword, toe was hy besig om blind te raak. En daarom is dit 'n voorreg vanaand, my suster, om 50 te word, want ons ken nie die pad vorentoe nie. Mag die Here vanaand vir elkeen seën. En ek glo dat die Here is vanaand jou, my suster, te omhels. Ek sê baie dankie vir die suster, vir die baie mooi bemoedigende woorde. Maar ons het nou gekom by die groot geleentheid. As ons vraag die suster wat 50 geword het. Ons wil kyk of sy nog kan spring. Goeie dierbares, elkeen die op in de naam van ons Here Jesus. Die aanbier is ek vir die Here bly en dankbaar vir so 'n kans, 'n voorreg wat ek kon hê, dierbares. 'n jaar het die Here weer by my lewe gevoeg, dierbares. Ek is 50 jaar oud, ek is vir die Here dankbaar, ek is vir die Here bly, dierbares. Deur krankheid het die Here my gedra en daarom is ek vanaand vir die Here bly, vanaand vir elkeen wat opgekom het om saam met my te kom bly, dierbares. Vanaand moet julle partytjie geniet. Alles wat is met julle geniet, dierbares. Ek is vanaand vir die Here bly, selfs vir my kinders, selfs my familie, my vriende wat vanaand hier kon wees, dierbares. Dus al wat ek vanaand kon sê, ek nie baie praat, maar ek wil dankie sê vir die Here Jesus, dat die Here Jesus my gespaar het tot ons.
En die was het nou op die eind gekomen, ons grappies. En toen ik morgen mijn bijtje kreeg, wil ik vanavond brave voor James hier gelegenheid geven om die zusters zo een beetje te bemoedigen, het woord van die Here. Wees gegroet vandaag, elkeen in die wonderlijke naam van die Here. Dit ag weer goddelijke voorrecht om weer eens vandaag niet kan staan, om mijn zuster te bemoedigen, zelf die wat nog niet die woord gehoord heeft. Ik wil je lang wees vandaag, we gaan samen lezen in die woord van die Here en Spreuke 31, hoofdstuk 31 vanaf vers 10. Wie zal een duurzame vrouw vinden? Want haar waarde is ver boekorale. Die hart van haar man vertrouwt op haar. En aan wind zal de dom niet ontbreken. Zij doen aan hem goed en die kwaad niet. Al die dagen van haar leven. Zij zorgt voor wol en vlas. En zij werkt met gewillige handen. Zij is soos die schepen van een handelaar. Van ver af brengt zij haar brood in. En zij staan op als het nog nacht is. En geeft voedsel aan haar huisgezin. En die bestemde deel aan haar dienstmeisje. Zij denkt na oor een stuk grond en koopt dit. Van die vrucht van haar handen plant zij een wingerd. Zij omgooit haar ellende met kracht en hou haar arm stevig. Zij voelt dat haar wens goed is in die nacht, gaan haar lamp niet dood nie. Zij steekt haar handen uit naar die spinstof en haar handpalms hou die spoel was. Zij brei haar handpalms uit naar die ellendige en zij steekt haar handen uit naar die behoeftige. Sy is nie bevrees vir haar huisgesin van weer die sneeuw nie. Want haar hele huisgesin dra skelaken stof. Sy maak vir haarself dekens van tabber, is van fyn linne en pupper. Haar man is bekend in die poorte as hy saam met die oudstes van die land sit. Sy maak hemde en verkoop dit en gordels lewer sy aan die handelaars. Vanavond het ek 'n kort en kragtige boodskap, nie net vir Suster Netta vanaand nie, maar vir een en elk wat vanaand 'n moeder is, wat 'n vrou is, vir elke huis. En weet jy, laat my so dink, dat 'n vrou is 'n baie belangrike, ons speel 'n belangrike rol in ons huis. Maar wat sal gebeur as die ma nie daar is in die huis en daar moet toegesien word na die kinders? Soms kere dan is die kinders klein en die pa, 'n pa is maar onhandig met kinders, terwyl die ma weet hoe om elke kind te hanteer. Maar in die tyd as ek kyk, waarlangs my suster beweeg het, ons het geluister. Wat 'n beweging sy moet deurgegaan het. Soms kere was dit vir haar, of weet, dit vir haar gevoel asof haar bene onder haar neergee. Maar deur die krag van die Here Jesus Christus, omdat die woord van die Here sê, 'n vrou wat die Here dien, sy moet geëer word. Ek wil elke moeder vanaand bemoedig en sê, dat dit is 'n voorreg om 'n nigte ma te wees. Dis 'n voorreg om 'n nigte vrou te wees. Maar dan moet ons die Here ken in al ons weë, sodat die Here ons paie gelyk kan maak. Ek dank self vir die Here dat die Here ons suster so lieflik kon gelei het. Prys die Here, soms keer dan luister ek na getuienis, dan sit ek daar, dan luister ek aan die suster se getuienis, hoe beswaard sy voel.
hoe bedroefd sy is. En in my gees gewaar ek dat die trane is naby. En hoe as sy so getuig, prys die Here, dan kyk ek weg in die gees en ek sien die moment wanneer sy so swaar kry, het die Here Jesus haar opgetel en hy het haar gedra tot wanneer hy weer gevoel het sy krag in haar liggaam, in haar gees. Dan sien ek in my gees dat die Here sit daar weer neer en sê, gaan voort my dokter. Dit is 'n blye boodskap dat ons Jesus moet ken, ons wat mamas is. Dis 'n blye boodskap. Ek het vanmiddag gepraat met 'n jong man. Ek sê vir hom, jy moet jou hart vir die Here gee. Nou weet soms kere voel 'n mens so bedroewig. As jy sien dat jou mamma, jy kom by die huis en jou mamma is besope. Daar's nie 'n stukkie brood nie, want al die geldjies word gebruik om 'n doppie te koop. En papa's net so deur mekaar. Dis so teleurstellend vir 'n mens wanneer jy jonk is en jy weet wat dit is om die lewe deur te gaan. Maar dit is swaar om 'n dronk mamma te hê. Dit is swaar om 'n dronk vrou te hê. Ek praat van ondervinding. En vanaand het die Here dit moontlik gemaak om vir my hierdie kans te gee om met die mamas te praat. Gee Jesus 'n kans in julle lewe en julle sal nie spyt wees nie. Ek was self vir Amy se kinders bemoedig. Exodus 20 sê, eer jou vader en jou moeder, dan sal jou dae verleng word. Maar as jy nie jou pa en jou ma eer nie, of hulle ophoog of die liefde aan hulle bewys as 'n kind nie, sal jou dae so kort as moontlik wees. Ons sien hoe sterwe die jong mense. Jong dogters hartaanvalle, hoë bloed en al die tipe siektes. Dis omdat hulle nie hulle ma en hulle pa eer. En vanaand is dit 'n voorreg dat ek vanaand die mamas en die vrouens van die huis ek kan bemoedig. Het laat my so dink aan Matteus hoofstuk 20 vers 11. Die eerste persoon wat by die graf was 'n vrou. Dit was nie 'n man gewees nie. Die man was te bang. Want Petrus hulle daar in 'n ou vertrekkie met die deure was vasgekap met spykers. Die manne wou nie uitgegaan het nie. Maar as ons kyk dan sien ons die vrou Maria het daar die duf en daad gehad. Sy het daar voor gegaan en gesê ek wou die liggaam van Jesus gaan wasel. Sy was die eerste persoon wat by die graf was. Dit was die vrou. Amen. As ek kyk hoe dat die Here my suster se tafel gedek het, soos wat Psalm 23 sê. Die tafel wat my suster met die Here van my suster voorberei het, kan sy net vanaand sien hoe groot is Colin, Sydney, Magdalene, Elmarie, hoe groot is hulle. Die Here het tog 'n swaar tye het die Here waar die tafel voorberei. Stemetta, vanaand het ek nie silwer of goud nie, maar wat ek het, suster, ek in die naam van die Here. Skep my suster, jy sterk voor. En die Here sê. Amen. Wel baie dankie sê vir broer James vir al die mooi bemoedigende woorde. Die Here sal u seën. En ek wil graag broer Seister is broer Seister hier sê. Maar Seister gevra om iets te sê. Hy sê is 'n man van baie woorde. Maar ek kan ook net vanaand sê dankie vir die Here dat ons ook hier vanaand teenwoordig kan wees. En dat hy ons bewaar het van waar ons gekom het. En ek wil ook vir Amy en vir Netta sê dat die Here is saam met julle. En sonder hom in jou hart kan jy niks doen. En sonder hom beteken dit, alles beteken niks nie. So ons gee die Here alle prys vanaand vir die teenwoordigheid van almal die mense. En ons hoop en wens dat die Here verder met haar sal saam wees. Hy het daar nog nooit teleurgestel. Ons stel vir hom so baie kere teleur, maar hy stel ons nie teleur. Hy sê, almal wat bemoei en belas is, kom na my toe en ek sal jou. So sê ons baie dankie vir die Here vanaand.
Nou, ik zie die staan zo... een bordeltje moet een wit nek. Hier op de tafel. Ik zie daar staan holpetjes op. Als we nou graag een glaasje kunt op mij. Je kunt hier hier als Pieter Samuel. Man, dat is iets lekker. Ik zie nou je een wat staan is hier om me. Ik weet niet. Ik heb het zo te maken waarom ik weet niet. Ik ken hem niet. Mijne maar het met de lopen. Als eerste rit, nou ja, dames en heren, ik weet nog niet wat doen. Ik heb die heel ontkant verteld. Maar ik wil op die 50ste verjaarsdag van mevrouw Carolus eigenlijk zien. En als we vroeger bij de eenvoudige ceremonie afgehandeld is, gaat het woord aan de hele droom toe. Kom, allemaal zijn glaasjes, dat is ons geval nu al. Kom, we staan niet allemaal. We staan hier waren. We staan. En de stilglaasjes allemaal. En allemaal voor Carolus. Is dat zo? De glaasjes, kom. Happy birthday to you. Happy birthday to you. Happy birthday, dear Mr. Happy birthday to you. God bless you today. God bless you today. God bless you. Als we dit zien, dan weet je dat we dan gaan hier. Onze vader had in die jammer is hier was die baie dank hier vir hierdie mooi aan hier. Here, ek wil bid Here vir alles wat vanaand hier op die tafel kom, Here, dat U het sal seën, Here. Here, ek wil bid Here wat die sakke uitkom, Here. Wil ek bid Here dat U weer die sakke sal vul, Here. Ek bid dit in die naam van ons Vader. Amen.
Mami Guedes. Ja, steht Mami Guedes. Daar is
deze 50ste verjaarsdag. Mag de Heer voor jou vele jaren sparen. En vorentoe. Dank u. Petrus. Ik heb vanavond zuster Netta gelukwens op haar 50ste verjaarsdag. Maar zij moet aanhouden, zij moet uithouden, zij moet moed houden. En daar is iets voor ons gebeuren als onze feitloop wil eindigen. In geval zij moet nooit moe geraken om de Heer te zien. Ik hoop de Heer zien naar verder in de jaren. Vrede Opperman, het is mij aangename voorrecht om vanavond in die tegenwoordigheid kan wezen aan mijn zuster. Dat 50 jaar geworden en als we terwijl de Heer van nog 50 jaar zal bij haar leven bijvoegen. Dank Heer dat de Heer van haar kan gezond houden met haar en haar man en haar familie. Dank Heer voor alles wat hij voor ons goed gedaan heeft. Tot zover. Gerald, hulle is beter bekend as man in die familie. Dat is die noemnaam. Ik verteenwoordig my ouers. My pa is Netta, zijn man Amy zijn broer. En namens die familie. Mijn broer is ook hier zo, de rest van die familie is ook hier, maar namens die huisfamilie heeft mijn ma gezegd, ik moet zeggen dat ze hoop geziende verjaarsdag en alles wat mooi is. Ik zie die boodschap hier is Psalm 37 vers 5. Laat die weg aan die Here oor en vertrou op hom en hy sal dit uitvoer. Ek hoop net hou by die lese wat hierdie Psalm sê. Hulle moet maar die rest van die aand geniet verder. Dankie. Ons kennen elkaar al jaren, ons elkaar aan. En ik ben heel dankbaar en blij dat Heer was met dieren draad, die strijd en problemen, die waar dieren draad, daar ze blijvenlaan. Om je te gaan wezen, om allemaal te genieten wat vanavond op de tafel is. En zelf die families en die vrienden, dus baie dankie daarvoor. Ons komen al jaren aan ons bij, ons is op het pad van de Heer, maar ons dank die, ons is blij dat ons nog elkaar zoeken ontmoet met de partijtje. Goedenavond, zuster Netta. Dus zuster Valentine hier. Ik geniet baie lekker vanavond jouw 50ste feestviering. Mag de Heer voor jou verder genade schenken op die pad. De Heer seën u. Kom samen met die Vera en Kakali en die paar uur wat ik hier ontmoet heb, die instant Adina Baai. Dat is ook voor mij een voorrecht, besef ik wat een voorrecht het is om hier samen met die 50ste verjaarsdag te kan genieten. Ik wil u ook net de Heer vragen dat die verder versterkt moet worden op die pad vorentoe en mag dan nog vele jaren voor jou gespaard is. Dank je. Is Pieter Samuels. Netta, ik wil veel zeggen bij je geluk. Voor je 50ste verjaarsdag. Dat is natuurlijk een van de mooiste ogenblikken in je leven om 50 te wezen. Sterkte vorentoe en bij geluk. Voor je pad vorentoe. Bij dank je. Tot ziens. Kali Valentine van de Kaap. Ik zeg voor zuster Netta, veel geluk op haar verjaardag. Mag je hier nog vele jaren uitsparen. Zo ons het al die pad gekomen uit die Kaap hier naartoe om bij haar verjaardag partijtje te wezen. Maar ons moet eerlijk waar zijn, ons is niet spijt ons te komen nie. Die warmte wat hier is en ons geniet het verschrikkelijk. Dank je. Ik heb als je de ijs is, maar Kaap ons is. Moet ik zo zeggen? Ik is als je de ijs is. Hallo Antinita. Soos ek gesê het, baie geluk met Antinita se verjaarsdag en is lekker om mami soos Antinita te hê. Nie net vir Antinita se kinders, maar ook vir ons. As vriende, is Antinita ook 'n mami en baie dankie Antinita nog altyd dieselfde was. En mag alles
moet dit niet te voorspoedig aangaan. En ons is baie lief aan net baie geluk met dit is verjaarsdag. Netta, ik wil vanavond gebruik maken van die gelegenheid om voor jou baie geluk te zeggen op jouw 50e verjaarsdag vanavond. En zuster, ik heb die aand baie geniet. Dat was baie lekker, zuster. En het is een baie goed voorrecht om voor jullie als vrienden, huisvrienden te kan hebben. Want zulke vrienden is daar min in ons groot wereld. En ik zie hier op die kaartje op die tafel voor mij staan, psalmdichter hij zei, David zei, laat jou weg aan die Here oor. Laat jou weg aan die Here oor en vertrouw op hom. En hij zal dit uitvoeren, zuster. Nogmaals, baie dankie. Ik geniet die aan, dankie. Gerda. Ik wil niet voor zuster Carolus die baie geluk met haar 50ste verjaarsdag. Dit was vir haar 'n voorreg om in die Here te verjaar. Ik wil net vir haar noem dat daar is tye van rose en daar is tye van stryd op 'n mens se weg. Maar as die stryd te kom, dat sy haar vertroue op die Here sal sit en sy moet bly in die roeping waartoe die Here haar geroep het. Ek wil net vir haar bemoedig, sy moet sterk wees en voluit vir Jesus. Baie dankie. Die boodskap aan oordragen. En dan moet ik wil zeggen geluk of zo. Ik geluk wensen met je tot al 50 jaar. De verjaarsdag mag je bij jaren 10. Also anders samen liefde. Liefde. Dat is alles wat ik zeg aan mij. Ik is Jolie, Antonetta is mijn auntie. En ik wil net van gelukkige verjaarsdag te wensen, jaren wat zal voorleven, dat het goede jaren zal wees. En van dankie sê dat zij voor mij alle jaren, nadat mijn ma niet meer daar was, sy als ma was. En ik hoop hier niet zo vaak verder zien. Al dankie. Ja, verliefde.
Netta, ek wil net sê, die party was baie lekker. Ek hoop as jy 100 is, sal dit nog groter wees. Die Here seën u. Moet julle nog terug gaan? Gaan julle nog terug? Ek is Lily Lefleur. Ek wil net vir Netta en Amy sê, dit was baie lekker om hier te wees. En die party was lekker en aangenaam. Baie dankie. My naam is Elizabeth Carolus, al die pad van Kaapstad. Ek is baie bly om vanaand hier te kan wees by Netta se 50ste verjaarsdag. Het was baie lekker en het was goed om hier te wees. En mag die Here u seën vir die jare wat voor lê. Dankie. Oké, baie dankie. Mevrouw Carolus, ik zie baie geluk op die verjaarsdag. Ik wil maar net sê, die gesangen wat vanaand nie gespeel is, het vir my baie teruggedink aan my ma wat ek gesien ster wat op die bed, die ook sommige soos siekte wat sy gehad het en my hart was 'n bietjie seer vanaand, wat ek wil maar net hê sy moet geseën voel en die Here moet vir alle voorspoed lewer vorentoe en ek sê maar net vir haar hartlik baie dankie omdat sy vir my uitgenooi het. My naam is Rashid Slami. Baie dankie. Ik wil echt zeggen, baie hartelijk dankie dat zij voor ons uitgenodigd het vir die aand. En ons is allemaal familie, die Here moet haar seën. En baie dankie vir die tafel dat so mooi gedek is en vir al die etes en ons geniet het. Baie dankie. Wilhelmina Williams. Netta, ek hoop jou al wat wensen het vorentoe. Mag die Here jou nog vele jaren behaal. Hoeveel mensen zijn Afrikaans? Stay as sweet as you are. Hoe gaat het nou in Afrikaans? Mijn naam is Andrew Williams. Dit is die stiefpa van Amy Carolus. En ik wens zijn vrouw hartelijk dat de Here haar zo uitgespaard heeft voor die 50 jaren. En ik hoop, zij zal nog een paar jaar door de Here se kracht uitgespaard worden, zodat zij achter haar kinders en haar man kan kijken. Dit is mijn belangstelling. Real Carolus, die paar is Carolus, dat is mijn vrouw. Ik geniet die aan, maar voordat ik die aangeniet heb vanavond gezien dat hoe is het om oud te worden. Ik heb ervaring opgedaan vanavond om na een 50ste verjaardag te komen. Dat is baie mooi. Die groot mensen, die atmosfeer was mooi, was lekker. En ik heb baie geniet. Ik was bij mensen, hoe kan ik nou zeggen, die mensen wat als verkeerde mensen, alles. Maar ik heb mee geniet, dat was baie lekker, baie dankie. Voor Auntie Netta, ze zijn lekker verjaar en ik hoop om voor altijd nog weer na die verjaarsdag te kunnen zien. Baie dankie. Klaar. Ik is Yves Marie Carolus. Dat was mijn schoonma's verjaarsdag vandaag. Ik wil niet maar zeggen dat ik het baie geniet heb. En alle voorspoed van vorentoe. En jammer van gisteravond, zij zal weten. Nee? Maar ik is blij dat ik hier naartoe gekomen ben. En
Ek is baie gelukkig. Ek hoop dat sy vorentoe baie gelukkig sal wees. En ek is nie spyt om as skoondogter te wees nie, want ek is baie lief vir haar, soos ek vir my man lief is, soos ek vir haar lief en vir my skoonpa. Alle beste wense vorentoe, dankie. Dus jy nog niks zien? Ek is dit niks, my ma se oudste seun. Al wat ek vir haar wil sê is, dat ek baie lief is vir haar, dat sy al een is wat my altyd verstaan het. Ek hoop dat sy nog baie jare sal lewe. Ek is lief vir haar. Al wat ek wil sê. Is die naam iets sê? Netta, ek is baie lief vir jou. En mag die Here vir jou baie vele jare uitspaar. Nadat jy jou man soveel jare uitgespaar het, en ek hoop die Here hou vir julle by mekaar. Dit is al wat ek sê en mag die Here vir julle vele jare uitspaar. Uit my hart uit is gesê. Dankie, baie. Netta, this is your brother-in-law. I wish you many, many happy returns on your 50th anniversary. May God bless you to have many, many more years to come. And you must stay as sweet as you are, even if you're quiet, but you must make a loud voice to your husband and your children. I love you very much, and I enjoy the evening with you and your children and your family. God bless you. Amen.